selfvoeders vir boerbokke en vir skape. Hier is bietjie hoër vir boerbokke, 500 hoog. Skape kan ons gemaak 300 hoog, 500, so hoog as wat jy hom wil hê. So hoog maak ons hom. Lekker diep bak, hy voed baie goed. En so. En dan, ja, gemaakt met 1.6 mm sheet metal. En wat baie sterker is. En hy is baie sterk hinges. Die skarniere hier so, jy kan sien, die skarniere is baie sterk. 10 mm dik skarniere. Dis wel 'n like. Baie dankie.